Eiele, ons keier lekker vanoggend saam. Saam met Wynand en Lily van Anders en Carmen is ook hierso. Sê hallo Carmen. Sê hallo. Sê hallo. Waai gou vir die mense daar. Sê hallo. Sy is so ouder en die ons intro asseblief. Lekker sal jy vir donderdagoggend. Dankie dat julle by ons kom kuier het. Dis voorreg. En dankie vir julle wat almal saam kuier. Stuur vir ons se tans op of 'n hartjie om te sê julle is by ons. Maar goed, kom ons begin net by die begin. Julle het 'n goeie gewen. Ja. Ja. Baie gelukkig. Hoe het gevoel om te hoor beste gospel album? Dink hoe maar die kompetisie so straf was. Ek meen ons was saam met Jonita de Plessis en Retief Burger en daai mense genomineer. So maar die kompetisie so straf was. En ons regtig vir mekaar gesê, nee, ons gaan die aand geniet, ons gaan terugsit en net lekker kuier met almal is wenners. So het dit regtig nie verwag nie, maar dit was wonderlik. Ons het baie hard gewerk en ek voel persoonlik, dit was regtig van ons beste werk wat ons gedoen het. En ons het letterlik jare geskryf aan hierdie album, aan hierdie gospel liedjies. Want dit is vir ons baie na in die hart, want dit is ons wat ons eintlik doen, is aanbidding lynter. So dit was die beste gevoel. Is dit waar julle begin het? Is dit julle visie en passie wat julle by aanbidding begin? Ja, ons het eintlik mos in die kerk ontmoet ook keer in die goeie plek om toe. In die jeugband. So nee, dit is fantasties. By watter kerk was dit nou? In Pretoria. Ja, dit was by Doxa Deo Noord kampus daar van tieners, ons was 16 jaar. In 'n winkelsentrum kerk gehou. Fantasties. En toe julle daar ontmoet en saam in die band gesing. Ja, ons was maar die band. Die band. En dan saam met jou en op een tienerkamp, bietjie meer gedoen as net gekamp. Ach, my man. Ja, en daar was geskiedenis. En julle na, wanneer het julle toe saam begin? En hoe kom het julle by anders uitgekom? Wat is die story daar? Ja, ons, dit kom ook eintlik weer uit die kerk uit. Alle stories kom maar uit die kerk. Maar ons het geweet ons wil iets begin, jy weet, in Afrikaans ons eie goed doen. En ons wou dit juist net 'n bietjie anders doen. Jy weet, dit het gesê, maar nooit dink dis 'n naam vir dit nie. En toes ons ook by 'n kerkdiens en pastoor preek toe oor, dis 1 Petrus 1 vers 17 wat sê wees heilig, want ek is heilig. Maar in die boodskapvertaling staan daar eintlik net wees anders. Jy weet, staan presies so daar. Oh, wow. Ja, en toe gaan ons wel dis nice, jy weet. Dis so ek sê dubbele, ons wil ons musiek bietjie anders doen, maar ons wil ook jy weet 'n voorbeeld wees en regtig. Ons het ook gesê ons wil nie net die mense wees wat van die verhoog af as jy nou die Goma wen sê, dankie Here, jy weet en dan as jy van die verhoog af gaan as jy ander mense en jy hanteer nie ander mense met liefde en met respek en met dit wat 'n Christen moet wees nie. So dit is eintlik wat ons gesê het, is ons wil anders wees in die sin van ons wil mense met liefde en respek behandel. Maak nie saak waar ons is en maak nie saak wat ons sing, wie ons is, hoe bekend jy word of wat ook al nie, dat jy altyd dieselfde mens sal wees en dat jy anders sal wees as die norm van dit. Ag, is awesome. Ja. En toe jy begin sing en CD's al opgeneem en wat is julle musiek plan en wat is die journey so ver en waar toe wil julle gaan? Ja, dis nou al 'n lang pad, men is al 10 jaar, nee. Ons het nog 4 albums uitgebring. 2 van hulle het Goomas gewen, die ander is allemaal benoem elke keer daarom. Wow. So ja, en ons, ja, die eerste een was Gospel, toe doen ons een country-rige album. Lekker. Die vrouwen, toe doen ons die album wat Nysna was, wat in die film was. Oe, ja. En toe nou die laatste een is nou weer Bright, wat nou weer die Goomas gewen het. So ja, ek dink ons is lus om weer die country-rige love songs. Is daar country wat julle vir ons 'n bietjie 'n country ietsie kan sing? Net so kleinste. Ja, iets van ons eie gedoen. Ja, dis met die pad so net te kort. Ja, is nou nie deep country nie, maar ons kan dit. Is een van ons bekend sê, hierdie is die trouliedjie. Ek kan nie vir jou sê by hoeveel troues ons al hierdie liedjie gesing het of hoeveel mense van sê dit hulle trouliedjie was nie. So hierdie liedjie het die trouliedjie geword. Oké, jy luister saam, dis die trou. As jy wil trou. Sy naam is Die Pad. Dis 'n verse in die chorus ding. Okay. So sê. Jy opgewarm. Ja, vroeg. Hier is ons nou. En waar en
Bright, dit is die album se naam, is Bright en ek is mal oor die lied want dit ons het ons sê net dat ons is partykeer so krities op onsself en oor ek sê altyd veral vir die vrouens daar buite, jy weet as ons nou 'n vroue konferensie of iets doen dan sê ek altyd ons is so krities op onsself, jy weet ons voel altyd ons kan maarder wees of mooier wees of wat ook al, maar ook in ons geestelike lewens voel mense, jy weet ek het soveel foute en ek het soveel dit en hierdie lied gaan maar net oor die feit dat ons is God se bruid en die lied gaan oor hoe hy ons sien. Hy sien ons as skoon gewas en hy sien ons as wit en hy sien jou as sy bruid en jy is perfek vir hom. En dit is waar die lied gaan. So dit is vir my, ek dink die boodskap agter dit is nogal 'n baie mooi boodskap. Ek dink as jy so praat van vroue konferensies, hallo Carmen. Hallo liefie. Kom sit by ons. Kom kyk teken, dit is baie mooi. Kom wys vir die mense omdat jy wys vir hulle mooi geteken. Die mense wys daar vir die mense. Wys vir hulle, wys vir jou prentjie. Hoe, wat is dit? Wat jy teken? Wat is dit? Koukie. Koukie is het teken. Kan jy een stukje van breid op ons? Ja, kan ek jullie wat die woorde gaan vergeet, nie? Ek sê jou vraag nou. Kijk, het is. Sing harder as my vergeet. Ja. Gemaak in die bloed. Gesaagd in die gees. Dit is wie ek is. Dis hoe jy my sien, geskryf in die hand, my naam in die paden, dit is wie ek is, dis hoe jy my sien. Wynand en Blindie wil vraag, kan jy gerus vir ons 'n vraag post en Geraldine wat agter die skerms is en wat die kamera oppas sal dan net die vraag vir ons gee. So jy kan gerus vir ons sê as daar ietsie is wat jy op die hart het. Maar ok, 50 vinnige vrae met Geraldine. Nou klaar gesit. Nou is klaar gesit. Daar het die taal. Kan jy hulle? Nou maak reg. Hier is ook om die toets, 50 vinnige vrae. Ok. Hulle het eers voorberei nie. So hierdie is koud. So hierdie gaan snaaks wees. Goed. Gunsteling fliek. Gladiator. Inception. Philip te vra. Okay, skus, Philip. Okay, skus. Inception, okay. Wat 'n boek lees jy op die oomblik? Die Bybel. Ons het tyd vir ander boeke nie. Ek lees, wel ek luister meer How to Worship a King. Was dit audio boek? Ja, so nice, wie het hom geskryf? Is naam is Zack Neas. Ja, hy is een van die worshipers by wat sy kerk is. Groot kerk van my, maar hy was nog... Petel? Nee, hy is nie Petel. Ek ken dit. Maar is goed. Ginseling TV-program op die oomblik? Nog altyd Friends, maar op die oomblik... Mindy Project. Mindy Project? Ja, ons stream van Oosia. Ons is baie fans. Hulle is ek een mense stream van Oosia. Wat ons ook nie geld vir die STV nie. Ok, dan stream jy van Oosia. Ja. Goed. Ek een iPhone of Android? Ek is nou iPhone, maar my man... Ek is oor Android toe. Jy het gesprint van Apple af. Wat ons Android, van die... Dis een lange gesprek. Ons praat nie. Ons Apple mens is daar nie toe. Facebook of Instagram? Instagram. Ginsel en kos.
alles. Ons het 'n probleempie. Ja, enige iets. Kom ons sê Thai vir my is Thai food. Dis Thai food want hulle gaan môre oor see Thailand doen. Oor 'n week. Oor 'n week. Oor 'n week vir 2 weke. Ons moet ook vakansie hê. Ons gaan net maar na Thai food. Ons is groen van julle. Ons werk Desember. So ons moet almal se see foto's kyk en kyk hoe lekker almal by die beaches en dan ons werk altyd Desember. So ons sê nou is dit ons weer. En Carmen gaan saam. Sy gaan saam. Sy kan nie so lekker saam. Sal nie vir Thai food voed nie man. Daar is McDonald's op. Ons wil van julle niks hou nie. Ons is so lief vir kos. Ons het geen finies nie. Daar is ek is nie mal oor tuna, blikkie tuna nie, for some reason, ek is net een van die mense wat nie mal is een blikkie tuna nie, maar dis omtrent dit uit alles. Nee, my probleem is ek het alles. Okay, witwijn of rooi wijn? Rooi. Koffie of thee? Koffie. Koffie snaps? Ja. Met ander woord, hulle drink goeie koffie, drink die enig. Dis baie goeie eierskap. Dankie. Wat is die moeilikste van ouerskap? Ek dink... Discipline is seker maar, so ek ja. Dink is vir niemand lekker om hulle kind te moet slaan of jy moet sê, van jou bal wat jy mag nie slaan nie, maar ek bedoel, find out, wat ek al jy doen. Ons doen nie dit nie. Ek bedoel hard te praat nie. Ja, ek is vir niemand lekker nie, maar het moet gebeur en het is, ja, is wat het waardeer trek. Om hulle te leer, om dat jy nie hierdie ding mag doen nie, en volgende keer moet jy daarby stiek. En ek dink ook om mekaar te ondersteun, wanneer die een raas, dat die ander ene ondersteun, al weet jy nou nie so mooi. Ons altyd, ons moet een span wees. Dit is wat ons in die boeken lees. Yes. Yeah. Dit is belangrijk. Yeah. Ginseling sanger of band? O, jette. Ek was nog altyd baie lief vir YouTube. Hoe sê dit? Ek sal sê, op die stadium Tim McGraw. Okay. Ja, lekker country. Oh, lekker. Okay, goed, stel ginseling liedje op jou oomblik. Wanneer luister jy dan nou met jou? Daar was so veel muziek. Wel, myne is daar So Will I van jou songs. Okay. Ja. So Will I, ja. Ja, so mooi. Ek dink... Ja, ek gaan met hom saam. Daar is so, ek is so lief vir musiek, so daar is so vir guns so my liedjies. So baie wat mense het. Ja. Saam met wie sê jy graag 'n duet wil sing? Of julle twee? Internasionaal enig iemand, saam met wie sê jy graag 'n duet wil sing? Ek sal enige dag so met Celine Dion wil sing, of met Adele, of dan nou saam met die country ouens, so Five Feel, die Kinderboom. Alright, so julle het my is die bucket list daar. Ja. Okay, as jy een ander musiek instrument kan, wat speel jy gitaar? Ja, hy speel alles. Speel jy alles? Dis meer 'n vraag vir my. Okay, nie, as jy een musiek instrument kan speel, ek wil so graag die gitaar so goed as my man kan speel. Want hy speel fantasties. Ja, maar jy weet, nou is hy nie hy, so jy voel, daar is iemand. Hallo my liefie. Is dit oranje? Is dit oranje? Wil jy op my papier skryf? Wil jy daar gaan skryf? Skryf jy op my papier. Kom ek teken al nie vir jou af, dat is hy. Duidelik het ons nie babysitters nie, so. Okay, goed. As jy elkeen 'n tattoo moes kry, waar sou dit wees? Ek weet waar die kerk mense dit nie kan sien nie. Dis nie goed vir julle. Dit is waar dit nie seer is nie. Op die hak. Ja. En die onderkant van die hak. Honde of katte? Katte vir nou. Dis hulle maintenance. Ons travel. Kat kan homself kind of. Maar ons is baie lief. Okay, beste persent wat jy al ooit gekry het. My trouring. Beste persent wat jy ooit gekry het. Ek sou sê Carmen. Oh, wow. Ja? Jy lief hom ook skryf. Oh, lief nie. En akkuraat. Awesome. Wat is die beste persent wat jy al ooit gegee het? Carmen. Nee, dis 'n grappie. Wat gaan ons praat? Wat net een ding. Wat is jy nie vat daai een? Sê dankie Tannie. Ook kom my. Want dit is my maklike antwoord. Lindy se trouring. Okay. Ah, wonderlik. Jy moet die beste persent wees vir my. Jette, daar's so baie. Ja. Dat is 'n goeie persent gewer. Ek het vir hom een keer 'n laptop sak laat maak wat van leer gemaak is met sy naam op. Okay, dit is fantasties. Dis next level daai. Ginseling bord of kaart speletjie. Ja, ons geniet dit nogal. Ginseling land in die wêreld, daar is Suid-Afrika. Kan nie nog gaan pipiet sê doen. Nee. Okay, ek gaan gou verskoon. Okay, wag, net gou as jy terug met 5 minute. Die man sal aangaan. Ek sal aangaan. Met my man. Ons gaan aan met wyn. Okay. Ons lê agter die skerm. Ek sal stadig antwoord. Ons pakkie trein, soos julle kan hoor. Ginseling land.
Ja, baie mense sê ons hulle verstaan nie, maar ons hou nogal baie van Dubai. OK. Ja. En twee plekke waar jy nog wil gaan? Definitief nog Japan. Ja. Dit lyk altyd vir my ongelooflik. OK. En Europa, maar ons sal dit eers later doen as Carmen ouer is. OK. Ja. Goed, diamante of parels as jy nou vir Lindy 1% koop? Dit is 'n moeilike enetjie. Ek dink meer diamante. En verkies jy aan hakke of in plat skoene? Hakke, want anders is hy bietjie te lank vir my. Ek mos nie baie lengte nie. Ja, ek bedoel plat skoene. Ja. Soos by die Goomas, as altyd so twee koppe bo my. Ja, dankie. Dankie vir Lindy. Maar ons eintlik is ek langer. Is jy 'n sportmens? Draf en fietsry? Lindy meer as ek. Ek fietsry bietjie, maar sy was baie sportief. Sy het 'n rekord vir hekkies op skool en dis die lengte ding. Ja. Ja, so sy is baie. Jy het nie 'n rekord vir. Maar sy is nie so lank nie, maar sy het goeie tegniek gehad met die hekkies. Ja, ek was hekkie korvee. Ek het hulle uitgepak en dit is dit. Ja. Korvee. Ja. Hoe raak jy dan slaaf van stres? Ons sal net soos 'n 8 dag vat, jy weet, en 'n bietjie iets lekker gaan eet en net chill. Is dit maklik om saam met jou vrou te werk? Dit is. Dit het obviously, ek dink mens raak beter met dit. Soos wat omdat ons nou so lank doen in die begin is dit obviously is mens vinniger krapperig dink ek as wat ander mense as jy nou weet met vreemde mense werk, dan gee ons altyd jou beste voetjie voor. Ja. Maar nou is dit iemand wat jy baie goed ken, so jy weet dadelik. Veral as mens liedjie skryf en daai tipe ding, want dit is nogal baie persoonlik. Jy weet, as enige kind snaar as jy 'n lied skryf of jy teken iets of ver, wat ook al jou kind is, dis vir jou baie persoonlik. Jy weet, dis jou baba. En nou moet iemand vir jou sê, nee, maar kom ons verander dit of jy weet, so dit was nogal touchy, maar nou verstaan ons ek ons maak dit net beter. Jy weet, ons werk saam en ons ja, maak dit beter. Okay, iets wanneer vir julle kan uitkyk in Junie, maar dit is 'n artikel oor as jy saam met jou man werk of saam met jou vrou werk. Die gevare en oulike tips. So kyk in Junie maand uit. Ons gevare. Ons sal definitief dit vir hulle ook aanskei. Okay, goed. Wat het hy gesê? Nee, sy sê jy is die mooiste. En jy mag nie lapskoene dra nie. Ek is vol nie. En hy was nie. En jy is 'n hekkie atleet gewees. Ek gewees. Die goeie ou daar. Goed, as jy 'n superpower kan hê, wat sal dit wees? Deurskynend. Die skynende is. Ja, want dan kan jy hoor wat mense sê. Wat vir jy bees? Ek sê wel vlieg hoor. Okay. Ja. Dis so vlieg en die skynende. Jy kan bydra dan. Fantasties, span by. Maar hoe kan ek dit van jy is? Dis my voel. Het ek jou. Gunsteling woord in die Afrikaanse taal. Hier is iemand wat jy vinnig in 'n slag gat kan trap. Ja. Soos ek eers al die feilies uit. al die feilies. Geslim woord. Magtie. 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 Ja. Ja. Magtie jong. Hoesal. Ai jong. Ek weet nie. Boerebors. Boerebors. Dit is 'n lekker woord. Ek stem som. Gunsteling blom. Gunsteling blom. Ek hou baie van 'n wat noem mense in Afrikaans 'n orkid? Wat noem mense? Orgidee. Orgidee, daar sê. Ja, maar wat het nou dan van daai ene ook gebeur? Maar ek sal dit vat na soos wat mense dit speserye. Ja. Rosmarijn. Rosmarijn. Sê dit in ons tuin. Fantasties. Ja. Ek het net mint in my tuin. Wanneer laas het jy hulle gehaal? Moedersdag. Hoe laat het jy nou? Ja. As ek uitwerk 4:30. Ja, wat is dan 10? Nee. Hy hou nie so baie nie. O, daai wat sy fikto skek het. I can only imagine. Ja. Almal hy dan I can only imagine. Yes. As julle dit nog nie gaan kyk het nie. Jy moet. Man en vrou almal kan afkyk. Dit is in jou lewe. Dit is pragtige, pragtige film. Goed. Wat sê jy van jouself wat verander? My metabolisme. Kyk, dis teken. Ek sou 'n bietjie vinniger kon wees as ek baie metabolisme. Ek sien dieselfde aan. Okay, definitief metabolisme. As jy jou metabolisme wil verander, nou is die tyd om te thumbs up en wens te maak. Of as jy ons kan laat weet, hoe? Dit sal great wees. Okay, wat is jou gunsteling eienskap van jouself? Ek dink dit is my gunsteling, maar ook my die afgrond gedeel is. Ek het 'n baie klein hartjie, so ek kry mense baie vinnig jammer of ek, jy weet, as ek iemand langs die pad staan,
dan begin ek so my huil. Ek het 'n baie klein hartjie, so ek sit myself baie vinnig in ander mense se skoene. So ek dink dit is 'n great eienskap, maar dit is ook nogal bad. Baie empatie. Yes, baie, baie. Ek kan lekker lag. Het dan niet in jou sin vir die moos. Ek kan dit ja nie. Dit is lekker om te lag. Dis lekker om dit getroud op te wees. Baie seker. Wie mis jy die meeste in jou lewe? Iemand wat dalk nie is nie of wat oorlede is, wie mis jy? Wel, sy ma het onlangs getrek Jeffrey's baie toe en hulle was baie close geweest. Want as jy hulle mis die ouer. Yeah. Ons was almal baie close geweest. Ja, en ek dink veral met die klein ding, jy weet, mense mis hulle pas. Die Jeffrey's baie ouer. Ja, hulle is al ja, indien hulle want hulle Jeffrey's baie. Sy kon wel kom terug, man. Kom terug, die kinders mis jou. Wanneer luister jy in die kar? Op die stadium luister ons baie kindermusiek. Okay, fantasties. So my yes, Frozen, nie ek is ernstig. Frozen. Ons begin om iets te luister, een of ander album. Ons baie lief vir jazz musiek ook en goeie so wanneer dit altyd ietsiekie en 'n country liedjie, maar Carmen het op die stadium oorgeneem so sy wil Moana se soundtrack luister en Frozen se soundtrack, so ons het baie kinderliedjies. Ons is okay maar daarmee, want dit is beter as daai die wille van die best kan rond. Ons daarom nie op dit nie. Ons daarom nie dit te luister. Ons los as ek maar eerder die Disney soundtracks luister. Gunsteling reuk. Roosmaryn soos hy. Okay. As hy lekker, my man is 'n fantastiese kok. So, ja, my man maak. Ons het hierdie by julle huis gedoen. Ja. Nee, so as hy skaapie in die oond het met roosmaryn, daai reuk is net. Ja, ek moet ook sê daai reuk van soos goeie kos. Is dit 'n resepie wat jy het wat jy met die intiemers kan deel? Miskien een kan ons van 'n PDF stuur met 'n resepie. Ja, ek sal skryf. Okay, so as jy die skaap resep wil hê, skaapbout. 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 Laat weet ons ook. Goed. Met wie jy laas op die foon gepraat? Ek het actually nou net met my vriendin Sam, Samantha Hendricks, sy is in die Kaap, sy het my gebel. Normaalweg is dit my ma, maar ek het nou met haar so vinnig gepraat. Ons gaan in September 'n bietjie Kaap toe kom. Okay. Waarom kom wat sê ek skuld hulle gaan? Okay. Waarom kom? Nou het julle duet gesing, maar met wat is 'n celebrity Hollywood couple weer 'n double date? Sjoe. Celebrity couple wil ons double date. Ja. Kan dit oor see hier? Jy is hier nie enige mense. Tim McGraw en Faith Hill. Ja. Okay. Strak kom maar weer. Lekker dis. Soet of sout? Soet. Dis 'n probleem vir my. Sout. Sou sit. Okay. Ek sou jou dag sonder kos gaan. Ek wat sal die titel van jou autobiografie wees? Die lewe is 'n lied. Fantasties. Wat het jy gedink? Wat het jy gedink? Daai is 'n film. Wat het jy gedink? Net groot, really? Nee, okay. So die laaste vraag. Wat is die lekkerste van getroud wees? Ek dink en ons het jous hier reg die humor en die lag en nie, want ons lag verskrik vir my. Ons lag en hy is my beste pel. So dit is vir my, ek glo in die huwelik jou man met jou pel wees en ek wil nie regtig, ek weet dis lekker om goeie saam met jou vriendinne te gaan doen, is altyd lekker, maar vir my, my beste pel as ek iets met iemand wil deel, is dit met hom. So dit is vir my lekker. Ja, ek wil net sê dieselfde, ek dink is die beste vriend wat jy het. En weet, ek het nie 'n nood om nou 'n vriend te gaan soek of ja. En wat is die beste raad wat jy nou ooit in jou huwelik al ontvang het? Beste raad. Wat het jy gedink? Nee, is die raad. Ja, nee, is grapje. Pas aan by die YouTube. Ek dink dis net wenig iets wat iemand vir my gesê het nie, maar dit was die feit dat ons glo daarin om nie op, as jy upset is oor iets, dan sort ons dit gou uit. Ons jy hou dit in jou hart en dis kwaad daaroor en dan oor 5 jaar dan kom dit uit en dan bars alles. En dan kom alles uit wat jy ongelukkig ja, om nie goed daar in die pressure cooker te gaan sit nie. Dit se plaas, dit sou dit uit en gaan aan met dinge. Ja, al is dit nie lekker nie, maak klaar daarmee. En as julle kinders eendag trou, laaste vraag. Sy gaan nie trou nie. Okay, goed nie. Dan sou dit seker. Hy dol nie. Sy gaan moet sê. Wat 'n raad sal jy vir julle kinders gee oor hierdie huwelik? Ek dink dit is maar dieselfde, jy weet, moenie goed los wat ek sê, moenie goed los nie, en ook wees eerlik. Nee. Wens jy kan die ergens gaan die moeg raak om nie eerlik te wees nie en dan gaan dit moet uitkom. So wees maar eerlik en ja, moenie goed los nie. Ek sou sê dit met jou weer eens is hierdie persoon jou beste pel, want dit is iemand met jou beste pel trou. Jy moet regtig waar jy moet voel dat jy wil niks al die lekker persoon. Ja, jy wil niks van daai persoon doen nie. Dit is jou gunsteling persoon en dat ja. Dit is dit.
is mooi, dankie julle. Dis waar nee, om met jou gunsteling mens getrou te wees, yeah. Met jou pel getrou te wees, want dit is die persoon na wie jy toe terug gaan elke dag. En ons het die naweek ook so gepraat oor of mens tyd het, en hoe tyd eintlik in die huwelik net 'n prioriteit is. Wanneer iets vir jou belangrik is, dan maak jy 'n prioriteit daarvan. Dankie dat julle tyd gemaak het vir ons vandag. Dankie dat julle dis so 'n groot prioriteit vir ons. Dankie dat julle met ons kind gedoen het en julle so oulik was met haar. Al hoor sy so. En dankie dat julle saam met ons gekyk het en saam met ons gekuier het. Waar kan mense julle musiek in hande kry? Dit is op enige platforms, soos wat is het, Apple Music, ja, en Google Play, en Spotify, en al die online streaming goed, en dan ook die winkels, soos ja, my Breitse week by Koem Kry en by Musica. By Musica. Okay. Ja. As by meeste van, as by Pick n Pay, CNA, allemaal wat nou serieus het. Pick n Pay het nou nie groot muziek versavel, maar maar hulle is onderstaan. Ja. Baie dankie dat julle vir ons gesing het, en dankie dat julle saam gekeer het, ons sien julle weer volgende keer.